Matteus 13 vers 31 tot 35, gelykenisse van die mosterdsaad en van die suurdeeg. 'n Ander gelykenis het hy hulle voorgehou en gesê: Die koninkryk van die hemele is soos 'n mosterdsaad wat 'n man neem en in sy land saai, wat wel die kleinste is van al die soorte saad, maar as dit gegroei het, groter is as die groentesoorte en 'n boom word, sodat die voëls van die hemel kom en nes maak in sy takke. 'n Ander gelykenis het hy hulle vertel: Die koninkryk van die hemele is soos suurdeeg wat 'n vrou neem en in 3 mate meel inwerk, totdat dit heeltemal ingesuur is. Al hierdie dinge het Jesus deur gelykenisse vir die skare gesê, en sonder gelykenis het hy hulle niks gesê nie, sodat vervul sou word die woord wat gespreek is deur die profeet: Ek sal my mond open deur gelykenisse, ek sal uitspreek dinge wat verborge was van die grondlegging van die wêreld af.